Scripture time, skriftyd. Jesaja 60 vers 22. Goeienaand, julle. Kom ek vertel julle gou vinnig iets, lang storie kort, né? Few weeks ago, as ek in Chinatown, ek stap verby twee dames in die perfume aisle. Hulle is besig om te spuit en te ruik en hulle rave oor die perfume. Die een sê vir die ander, "And this is what everybody's going on about in social media. They're raving about this, blah blah." Maklik beïnvloedbaar. Ek ruik ook toe maar nou en okay, dit is nice, ek is daar weg. Op pad huis toe ruik ek heeltyd wat so lekker aan my is en ek onthou, jy is daai parfuum in die winkel wat die meisies en ja, ek kom by die huis, ek is daar op sosiale media, research, lees en soek wat ander mense sê en ek is oortuig, nee, ek moet dit hê. Op Takealot gekyk of hulle dit het. Ek is so opgewonde, want yes, hierso is dit, die produk, en ek order. It's confirmed. Next oggend, julle, stuur Takealot vir my 'n e-pos. "Sorry, we're out of stock." En ek is so teleurgesteld because ek was excited vir hierdie ding. En ek dink toe, ag wat, ek sal weer probeer. Ah, so wat 'n week later onthou ek, kom ek kyk of hulle nou al van die parfuum het, en hulle het, en ek sê, "O ja, moenie laat dit nou weer out of stock is." En okay, anyway, georder, dis die Donderdag aan wat ek het order. Wil jy daai ekstra geld betaal om dit môre te kry nie? So ek sê toe maar nou, okay, is fine as julle vir my Maandag deliver, okay? In die tyd nou voor ek wag vir my order. Voor die Maandag as ek weer in Chinatown. En daar is ek weer in die winkel en ek is by die botteltjie. Laaste botteltjie. Nou kyk jy, nou voel ek die druk om dit te koop, want dis die laaste bottel. En ek vra vir die dame net, die sales lady wat die assistant in die winkel. "Hoe lank hou die parfuum?" Sy sê vir my, "It lasts a whole day." En ek kyk die prys, ek dink, wag, ek moet nou in Afrikaans sê, 85, R85 'n hele dag. Sy sê vir my, "I won't lie to you," en ek is heeltemal oortuig. En sy sê vir my, "Girl, it is the last bottle," and I'm like, "Okay. Yeah, clearly is it popular." Ek koop vir my, ek is daar weg, baie beïndruk, spuit, spuit, spuit. En Sondag in die kerk sop net gespuit en ek besef, jy, ek ruik nou nie meer myself en niemand het nog vir my gesê ek ruik lekker nie. Maar in elk geval, fast forward, hier kom ons, is Maandag. My pakkie is hierso. Takealot se order. Guys, ek sê vir myself, as die verpakking nou anders lyk nie as Chinatown se verpakking, dan gaan ek so kwaad wees vir myself, because dan beteken dit mos nou ek het mos nou, obviously it's Chinatown, so it's not the original, maar nou daar moet dan 'n oorspronklike mos nou wees, verstaan? En ek het nog net gehoop is dieselfde ding, maar laat ek nou nie my geld gemors het nie, maar anyway. Guys, die moment toe ek die botteltjie oopmaak. Wait, this is Chinatown. Beautiful, nee, is 'n baie mooi, mooi botteltjie. Die moment toe ek Takealot se parfuum oopmaak, ho, guys, the difference. Ja, ek spuit. My neus het gebrand en ek is soos, "Oh my word, moes dit actually so geruik?" Dit is hoe dit moet ruik, nê? En vandat ek vir haar begin spuit het, sê mense vir my actually, "You smell nice. What is that on you?" En ek besef, ja, hoeveel kere, nê? Kom ons bring dit terug na die woord van die Here. Hoeveel keer het ons al vir die Here iets gevra? Hoeveel keer het ons vir die Here al iets gevra, het ons bestelling geplaas? En dan kom die teleurstelling, nê? Dit lyk goed, ons is hoopvol, ons vertrou die Here. En dan kom die teleurstelling waar hulle vir jou sê out of stock. Wanneer jy nie die werk kry nie, wanneer die ding nie vir jou uitwerk nie, wanneer jy nie aanvaar word nie, wanneer jy onsuksesvol is in jou poging, wanneer iets nie uitwerk nie, dan vra ons kom op by 'n punt, dan vra ons, "Here, nou wanneer dan? Nou hoe sit dan?" En jy wonder, bid ek verkeerd of wat is dit? En jy weet, alles om jou en almal om jou. Dit lyk asof dit met mense goed gaan, dinge gebeur vir hulle op sosiale media, nê? En dan kom hy druk wat ons ervaar. Jy voel hy druk van almal gaan vorentoe. Nou wanneer is dit nou my beurt? Here, wanneer maak U dan nou my deur oop? Vanaand wil die Here vir jou weer sê, Jesaja 60 vers 22. Wanneer die tyd reg is, wanneer die tyd reg is, dan sal ek die Here vir jou dit laat gebeur. So wanneer ons kom by hy plekkie, ons bid en niks gebeur nie, ek wil jou bemoedig vanaand. Moenie dink dat die Here van jou vergeet het nie. Wanneer die Here vir jou sê nie nou nie, my kind, sê hy nie vir jou, hy sê nie vir jou nee nie, en soms, nê, die enemy wil hê ons moet glo dat die Here is nie daar vir ons nie. Hy wil hê, hy wil glo, hy wil hê ons moet glo dat die Here ons verlaat het. Dat die Here ons verlaat het, want al die dinge gebeur om ons, met almal rondom ons, maar jou deurbraak kom net nie. En hy kom in sulke forme, nee, hy val jou gedagtes aan, want nou begin daai negativiteit inskop. Jy raak mismoedig. Jy begin doen minder as wat jy gedoen het toe jy daai, when you had that faith in God that it's going to happen for you. Dan die vyand kom soos daai shop assistant wat vir my gesê het, "It last the whole day. I won't lie to you." En sy het vir my oortuig om hierdie ding te koop. Wat het ek gedoen in hy oomblik, nê? Ek het hierdie perfume het ek gaan koop, knowingly dat ek iets georder het wat gaan kom. En ek wil vanaand vir jou sê, nê, wat die Here vir jou in store het, is soveel beter as die vinnige uitweg. Is soveel beter as die ding wat jy wil hê moet nou gebeur. Die werk wat jy gedink het jy moet nou kry, die verhouding wat jy gedink het moet uitwerk. I'm telling you nou, die Here maak nie 'n fout as hy vir ons sê out of stock nie. As hy vir jou sê nie nou nie, because what is coming your way, girl, is die original plan van die Here. Kyk hierso. Spot the difference. En wanneer dit dan met jou gaan gebeur, gaan jy sê, "Hey Here, die difference. Dit is wat U eintlik vir my wou gehad het. The difference in what I had in mind and what I was praying for," because wat die Here vir jou gaan gee, is beter as wat jy gaan verwag. Sien jy? Hy oomblik as jy besef, nê, jy lewe in die genade van die Here en dit is groter as wat ek verwag het van die Here. Hy is wat op pad is na jou toe. En ek wil vir julle sê, ons moet leer om gehoorsaam te wees aan die woord van die Here. At the right time, I, the Lord, will make it happen. En ja, dit die Here praat ja eenvoudige dinge, want dit was my ongehoorsaamheid en ek het verloor. As ons die maklike uitweg, as ons nie na die Here luister nie, man, dan kan hy mos nie sy plan tot 'n volle werking bring nie. So ek wil nou vanaand vir jou bemoedig en vir jou sê, wanneer die Here vir ons sê out of stock, dan sê hy nie vir jou jy mag nie lekker ruik nie. Verstaan jy wat ek sê? Dat jy nie waardig is van daai original ding nie. Ons moet vertrou in die Here se oorspronklike plan vir ons lewe, want hy sê, "I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you." So wanneer ons kom in 'n oomblik en 'n tyd in van ons lewe waar ons voel it's not happening for me, just know that the Lord is still the great I Am, that it's going to happen for you, dat ons moet stil wees en dat ons moet glo dat wanneer die tyd reg is, sal die Here vir dit vir jou laat gebeur. Ek kan nie nou die video oormaak omdat ek verkeerd praat nie, né? Dis hoe die duiwel ook 'n mens wil strip van bemoediging, nê. So dierbares, kom ons vat dit en ons sit ons vertroue opnuut in die Here, want wat hy in store het vir ons, hallo, dit kom met 'n chappie, dit kom met jou naam. Hy sê God is great, né? God will open doors for you, wat niemand kan toemaak nie. So, terwyl ander mense se deure oopgaan, hè, en terwyl ander dinge, goeie dinge in mense se lewe gebeur, wag op die Here en wag op sy plan. Wag op Jesaja 22 vers 22 wat sê, "God will open doors for you that no one can shut." Wag op Jesaja 60 vers 22 wat sê, "At the right time, I, the Lord, will make it happen." It's going to happen for you. It's coming because God is great. En as dit kom, nê, hey, jou neus gaan brand, suster. Jy gaan so oorweldig wees in die genade van die Here en hy ding wat die Here vir jou gaan doen, nê. It's coming with your name on it. Glo in die oorspronklike plan van die Here en moenie laat die vyand vir jou in 'n donker gat van ongeloof kry nie. Wees geseënd.